Ons praat oor kasterolie. Ons praat oor kasterolie in my moedertaal en ek gaan vir julle vandag verduidelik hoekom ek glo 'n mens kasterolie pakke gebruik sonder die metode wat almal so vir julle op sosiale media wys. So sonder om op enige iemand se tone te trap of om op enige iemand te pik, het ek natuurlik nou ook gegaan en my navorsing gedoen en ek sien dat die algemene persoon kasterolie koop. Hulle gebruik hulle kasterolie, dan smeer hulle dit aan, dan sit hulle 'n tipe van 'n lappie op en dan vat hulle Glad Wrap of 'n swart sak en dan draai hulle dit om. Dit is meeste van die video's wat ek sien. En ek kan vir julle sê dat buiten dat my klats gly, dat ek my ouma Grootjie in haar graf sien 3 keer omdraai namens my. Asseblief, pas op vir enige iets wat sê BPA, parabens of chemiese produkte, want die vel absorbeer alles so. Daarom gaan ek nou vir julle sê, ek verkoop hierdie lappies. Dit is organiese katoenlappies. Ek verkoop dit op die webtuiste, jy kan dit by my kom kry in die praktyk. En hierdie lappie is die eerste punt van koneksie met die vel waarin ek julle nou gaan leer om 'n kasteroliepak te maak. En hierdie lappie is van so 'n aard dat wanneer jy genoeg kasterolie op hom gesit het, hy op jou lyf sal bly. Want ons gaan in die volgende video praat oor die kasteroliepakke en waarom drukking en hitte belangrik is. So, gaan kyk 'n bietjie hoe ander mense dit doen en dan doen julle julle navorsing en dan gaan ek nou vir julle die Aldila metode wys hoe om korrek jou pak aan te sit.